Wel weer eens baie welkom. Het is vir my baie lekker om saam met julle te wees. En ek waardeer elkeen van julle dat julle hier is. En my gebed is maar altyd dat dit nie van my sal afhang nie, maar dat dit die Here sal wees wat die werk doen. En ek glo dit is ook so. En dat op 'n manier hy vir elkeen van ons vandag iets wil thuisbring. Wat ons daarmee maak, dit lê dan nou by ons. Maar baie welkom. Kom ons word stil. Hemelse Vader, ons is so dankbaar dat ons hier kan wees. Dat ons vanoggend kon wakker word, dat ons kon aantrek en eet, hierheen kom. En Here, vooral omdat ons weet as ons hier is, is ons nie net een groep mense wat na toespraak kom luister nie, maar ons is in 'n ander verband. Ons is hier as U kinders. Ons is hier, Here, in U teenwoordigheid. En dat deur U woord en U gees, alhoewel dit maar net 'n groep mense is wat dit hanteer, dat U self met ons werk en wil werk. Heer, ons gebed is dat U vir ons sal stilmaak in ons gemoed, ons koppe rustig sal maak, ons harte sal oopmaak. Heer, dat watter deel van wat vandag gesê word, vir elkeen van ons bedoel is, by ons ingang sal vind. Here, dat U woord sy loop sal neem in ons lewens. Dat U ons sal verander, dat U vir ons sal bring op die plek waar U ons wil hê. Here, maak ons soos die pottebakker met die klei, maak ons al hoe meer na die beeld van Jesus. Dit is ons gebed, Here, as ons hier saam is vanoggend. Seën vir ons, wees vir ons genadig. Laat U liefde die deurslag gee in ons lewens. Here, as ons hier is, dan dink ons aan hulle wat vir ons dierbaar is. En ons wil ook ons dierbares aan U opdra. Here, ons wil ons gemeente aan U opdra. Ons wil ons land aan U opdra. Hier ook die wêreld waarin ons leef. Ons dink aan die mense in die Oekraïne. Hier ons kan hulle lyding nie vir ons indink nie. Maar Here, laat U liefde en genade ook daar die deurslag sal gee. Ons bid hierdie dinge in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons loof die Here weer deur saam te sing. Ons sing twee liedere. Die eerste is die bekende, U goedheid, Heer, kan ons nie peil nie. En dan waar ons sing, ons is allemaal hier te saam en dan op die manier biddend ook tot die Here nader. Kom ons staan en ons verhef ons stemme vir sover ons kan. Nou wat jy slag gehoor het. Maar as ons nou vanoggend kom, is ons by die legkaart. En ek gaan nou weer eens nie die geskrifgedeelte wat hier gebruik word volg nie. Ek wil hê julle moet dit op julle eie doen. En dan gaan na die vraag en gaan dink, wat is jou antwoord op hierdie vraag? Maak notas daarvan. Want die hele idee is dat ons nie net hier sit of die wat in die aand toe kom en ons gaan uit en ons laat dit daar. So, hier is een hulpmiddel om vir ons nader aan die of dieper te laat inkom in die tema waarmee ons besig is. Nou, die een of ander rede werk die skerm daar nie, so ek gaan ons af en toe, tensy Marius om kan recht toe,
moet net kyk dat my skyfies reg is, soos ek nou omloer, dat ek my daar kom. Daar gaan ek nie hoef om te loer. Ek wil net sê, as ek nou af en toe omkyk, dan sit nie omdat ek wil nie na julle kyk nie. Goed, ons het nou maandag en gister reeds twee van die beelde gebruik, en begin by die spieel. En ons weet nou maar, die spieel is daar, dat ons ons self kan sien en self kan versorg. Maar so is die Bybel dan ook vir ons een spieel waarin ons ons self kan sien, soos wat God ons sien. Sondaars, verlore mense. Maar tegelijk ook begenadigde mense wat gered en verlos is. En die Bybel is ook vir ons, ons sien soos een spieel, sê Paulus, maar een dowe spieel, raaiselachtige beeld, iets van God. En die rede daarvoor is nou maar net omdat ons mense is en God is God. God is so anders as ons. Hy is nie maar net 100 maal beter as ons nie, hy is totaal anders as ons, dit is vir ons onmoontlik om God te ken. Behalwe na die mate wat God hom laat ken. En ons het maandag daar gepraat dat het belangrik is dat ons toch daar focus en ons best doen om te sorg dat die denkbeeld, die beeld wat ons van God het, strook met God, hoe hy waarlik is, hoe hy hom openbaar. Want het kan wees dat die mense se beeld van God bietjie skeef is, en dit gaan uit die aard van die saak ons verhouding met God bemoeilik. En dat ons ook terselfde tyd raak sien hoe God oor ons dink. Want as ons dink, God dink op 'n bepaalde manier oor ons wat nie so is nie, dan maak dit ons kontak met God ook vir ons moeilik. As ons byvoorbeeld dink, God is hard, hy gee nie om vir my nie, hy is ver van my, dan ga ek ver van God lief. So ons het die plig, en ons moet ons best doen, om God so goed as moontlik te leer ken, om God te leer ken soos wat hy werklik is, nie soos wat ons dink hy is. En ons het gepraat oor Godse algemene openbaring, die openbaring in die natuur, dat die mens aanvoeling van God kan hê, maar natuurlijk dat God hom meer specifiek in die woord openbaar, en dan uiteindelik in Jesus die woord wat vlees geword het, so dat in Jesus, soos Paulus het sê, in hom word die volle wese van God, lichamelijk, sigbaar. As ons na Jesus kyk en sy optrede, wat hy sê, wat hy gedoen het, sien ons hoe God werklik is. Baie keer steek ons vast by die beelde wat ons van God uit die Oude Testament het, maar God se uiteindelike volledige openbaring vind ons in Jesus Christus. En dan sê Paulus, in hom is al die verborge skatte en wysheid en kennis te vind. Wat ons van God wil leer en weet, moet ons in Jesus soek. En gedurig maar ons denkbeelde van God toets. En dan gister het ons gepraat oor die kragprop, waar het gegaan het daarom dat elke gelowige het die Heilige Gees, anders is wat sommige Christengroepe beweer. Die Heilige Gees bring Christus in ons lewe in. As dit nie daarvoor was, nie sal ons nooit by Christus kon uitkom. Maar omdat die Heilige Gees in ons is, weet ons ook dat God is nooit ver van ons. Dan mag hy wees wat God ver van ons voel, maar hy is nooit ver van ons. Want hy is in ons.
En die beeld van die kragprop herinner ons daaraan dat ons van ons kant af moet inprop, inskakel by hierdie kragbron. Dit is nie iets wat automatisch gebeur nie. God het die mens gemaakt met vrye keuse. Ons kan kies vir of teen God, ons het gekies vir God, daarom is ons hier, daarom is ons verlostes, geregverdigde mense. Maar as verloste mense moet ons steeds van dag tot dag kies vir of teen God. Ek denk nou sommer aan Petrus daar, toe Jesus by Pilatus was en Petrus vir Jesus verloon het. Hy moes op daardie oomblik 'n keuse maak en het gekies om Jesus te verloon. Ons het dus die verantwoordelikheid om in te fokus daarop dageliks van situasie tot situasie of ons in die Here is of nie. Want God reik uit na ons. Hy soek ons liefde, hy soek om in 'n verhouding met ons te leef, maar hy dwing ons nie in die verhouding in. Hy nooi ons wel, hy sê nader tot God, nader tot my, en ek sal tot julle nader. En in Spreuke al kry ons die belofte wat sê, die wat my soek, sal my vind. Ons moet nader, ons moet soek. En dis nie iets wat ons eenmaal in ons leeftijd doen nie, dit is 'n dagelikse proses, dit is 'n routine, dit is 'n ritme wat ons in ons lewens moet vestig. Dit is asof God ons halfpad ontmoet, maar ons moet die ander en kom tot by God. En dit beteken dat ons as verloste mense nooit 'n verskonende Engelse woord casual kan wees oor ons verhouding met die Here. Dit so as vanselfsprekend aanvaar dat ons miskien dadelik omgaan wat die Here eintlik nie figureer in ons lewe, ten minste nie bewuslik. En Paulus stel dit baie sterk. Hy sê, julle moet met eerbied en ontzag daar toelê om as verloste mense te lewe. Die vorige vertaling nie hierdie ene nie, en dan nou die nuwe, meer direkte vertaling stel het baie letterlik, as hy sê, werk met vrees en bewing aan julle verlossing. Dit is sterk woord. Dit beteken nie dat ons verlossing moet bewerk nie. Ons het die verlossing ontvang, maar ons moet nou iets doen daarmee om dit uit te werk in ons lewens, om dit sigbaar te laat wees in ons lewens, in ons keuses, in ons doen en laat. Met ander woorde, hoe ons as verloste mense leef, is belangrik. Ons kan nie maar net leef, onverskillig leef. Die een rede daarvoor is dat ons allemaal eendag voor die rechterstoel van God gaan verskyn en gaan moet rekenskap gee van ons geleef. Weer eens as verloste mense hoef ons nie te vrees dat ons voor die rechterstoel gaan staan en weggewys word nie, want ons is gered. Maar as julle in 1 Korintiërs 3 sou gaan lees, dan sou julle sien hoe ons ons lewens as verlostes geleef het, gaan toch bepaal wat se loon ons in die hemel sal ontvang. Ons gaan allemaal in die hemel kom. So, hoe ons leef voor die Here moet vir ons 'n saak van groot erns wees, iets waarop ons dagliks fokus. Maar nou vandag kom ons 'n stap verder. Want as ons ingeprop wil leef by die Here, in kontak, in nou kontak met die Here, is dit meer as net 'n saak tussen hom en ons. Dit gaan nie net oor
ons eie zaligheid, ons veiligheid, hoe God voor ons voorzien en wat God voor ons betekent. En dit is ons vandag om by die beeld van die legkaart. Ons ken allemaal legkaarten. Ik heb die met die 5000 stukken legkaarten bestaan uit zoveel stukjes. Maar elke individuele stukje maakt uiteindelijk die geheel van die prentjie op. En die legkaart komt eerst tot zijn recht als elke stukje in zijn plek is. En wanneer daar sterft, zelfs net één stukje weg is, dan is die prent niet helemaal lekker. En dit is op een manier een beeld van die kerk. Die kerk bestaan uit baie individuele stukjes, waarvan ons deel is. Ons is samen met miljoenen oor die wereld deel van hierdie legkaart, van die prentjie wat God bezig is om in ons leven te bouwen voor die wereld om te zien. Ons is die beeld van God naar die wereld. En ergens in die prent, in die beeld, pas ik en jij in. Als ik naar mijzelf kijk, dan verstom het mij om te denken dat, ja, zelfs ik, de plek heb, en wie is ik? Misschien denk jij die zelf, maar dit is hoe dit is. En als één stukje weg is, dat die prent niet volledig, dan mis iets van Godse doel, omdat ons niet daar is. Ik wil dat ons uit 1 Korintiërs 12 lees hoe Paulus hieroor skryf. Een baie bekende gedeelte. Hij sê wat die gawes van die geest betref, broers, sluit natuurlijk die sisters in. Wil ek hê dat julle moet ingelig wees. Julle weet dat toe julle nog heidene was, julle blindelings na stom afgode meegevoer is. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die geest van God praat nie. En niemand kan sê Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. Daar is een verscheidenheid van genadegawes, maar dit is diezelfde geest wat het gee. Daar is een verscheidenheid van bedieningen, maar dit is diezelfde Here wat die opdracht gee. Daar is een verscheidenheid van krachtige werkingen, maar dit is diezelfde God wat alles en allemaal tot stand brengt. En luister hier naar aan elkeen, afsonderlik word een werking van die geest gegee, tot voordeel van allemaal, aan elkeen. Aan die een word door die geest die gave gegee om een woord van wijsheid te praat, aan een ander een woord van kennis door diezelfde geest, aan die een geloof door diezelfde geest. Dit is nie geloof van die algemeen nie, dit is geloof voor specifieke dinge. Aan een ander genadegawes van gezondmaking door die een geest. Aan die een gee kracht om wonders te doen, aan een ander die gawe om Godse boodskap te verkondig, en aan nog een ander die gawe om tussen die geeste te onderscheid. Aan nog een gee die gawe om ongewone talen of klanken te gebruiken, en een ander om het uit te leggen. Maar al hierdie dinge is die werk van een en diezelfde geest, wat aan elkeen afzonderlijk een gave uitdeel, soos wat hy wil. En dan kom hy by die lichaamsbeeld, hy sê, en net soos die lichaam een eenheid is, en baie lede het, en soos al die lede saam, al is hulle baie een lichaam vorm, so is het ook met die lichaam van Christus. Omdat ons allemaal een lichaam geword het, is ons allemaal met één geest gedoop. Of jy nou Jood of Griek, slaaf of vrij is, ons is allemaal van die één geest deurdrink. Wat een mooi woord, deurdrink. Dit is
nie asof die gees drupsgewys na ons kom nie, ons is deurdrink. En dan gaan hy aan om te sê, die lichaam bestaan ook nie net uit een lid nie, maar uit baie. As die voet sou sê, omdat ek nie die hand is nie, is ek nie deel van die lichaam nie. Hou hy om die rede toch nie op om deel van die lichaam te wees nie. En as die oor sou sê, omdat ek nie 'n oog is nie, is ek nie deel van die lichaam nie. Hou hy om die rede eens nie op om deel van die lichaam te wees nie. As die hele lichaam oog was, hoe sou hy hoor? En as die hele lichaam oor was, hoe sou hy kon ruik? Maar nou het God die lede, elkeen van hulle afsonderlik in die lichaam gevoeg, soos hy dit wou hê. Elkeen het sy plek volgens Godse bepaling en Godse wil. As almal saam net een lid was, hoe sou daar 'n lichaam kon wees? Nou is daar wel baie lede, maar net een lichaam. Die oog kan toch nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig. Die kop kan weer nie vir die voete sê, ek het julle nie nodig. Inteendeel, die lede van die lichaam wat as die swakste voorkom, is juist noodsaaklik. En die wat ons as minder fatsoenlik beskou, klee ons met groter sorg. So word die onbetaamlike dele met groter betaamlikheid geklee, terwyl die betaamlike dele dit nie nodig het. God het die lichaam so saamgestel, dat hy groter eer gee aan die lid wat eer toekom, sodat daar nie verdeeldheid in die lichaam sou wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar dra. As een lid ly, ly al die lede saam, en as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Julle is die lichaam van Christus, en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. En in die kerk is daar mense aan wie God 'n bepaalde taak gegee het. Ten eerste is daar apostels, ten tweede profete, ten derde leraars. Verder is daar die wat wonderdade kan doen, dan die wat genadegawes ontvang het om mense gesond te maak, om hulp te verleen, om leiding te gee, of ongewone tale of klanke te gebruik. Is allemaal miskien apostels, is allemaal profete, is allemaal leraars, kan allemaal miskien wonders doen, het allemaal die genadegawes om mense gesond te maak, of gebruik allemaal miskien ongewone tale en klanke en kan allemaal dit uitleg. En hierdie gedeelte gaan juist ook oor die sprekende tale, en as sy lewe daar toe op die beste genadegawes, en dan kom 1 Korintiërs 13. Liefde. Dit is die gawe waarop almal moet fokus, dit is die beste gawe. Al die ander gawes is versprei deur die liggaam soos wat God het bepaal het. En soos wat hy ons voor toegerus. Nou, dit sê vir ons elkeen van ons soos wat ons hier sit, het 'n gawe of gawes. Wat dit ook al mag wees, ek weet nie, jy weet hopelik. Hulle sê die belangrikste twee dae in 'n mens se lewe is die dag wat jy gebore word en die dag wat jy uitvind hoekom. Wat is God se doel met jou lewe? Nou, ons het die kragbron. Ons fokus moet wees om in kontak met God te leef, sodat God deur sy krag wat in ons werk, deur ons kan werk, om te doen dit wat hy vir ons bepaal het. En kom ons kyk nou mooi net weer na wat ons gelees het. Aan elkeen, dat is nie uitsondering nie, wie is uitgesonder by elkeen? Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die gees gegee, tot voordeel van almal.
Niet net voor ons eie opheffing en voor ons eie geestelijke belevenis. En aan die Efesiërs sê Paulus basis diezelfde ding, hy sê aan elkeen sy genadegawe gegee, soos Christus dit uitgedeel. In andere woorden, jy en ek het een gave of gaves. En ons het hy roeping om te sorg dat ons hierdie gaves gebruik ten opbouw van die gemeente. Daarom sê hy, streef daarna uit te min in die opbouw van die gemeente. Ergens hier in ons eie gemeente of in ons gemeenskap is daar een plek waar ek en jy nodig is en wat ons iets kan doen. Nou, as ons mooi hierna luister, is het nie, excuse me, maar die Engelse uitdrukking, take it or leave it situasie. Het is nie asof ons opzet om te sê, ach, ja, nou maar, oké, okay, dit is goed, maar dit geld nie vir my. Hierdie klink vir my na opdrag, na verpligting, wat as ons dit ignoreer, ons eindelijk dan teen Gods wil ingaan, om te sê, nee Heere, ek het nie een plek, moet nie na my kyk, moet nie van my iets vraag. Wat vir my altijd een groot verligting is, is om te denk dat God gaan nie van ons enige iets verwacht, waarvoor hy ons nie reeds toegerus het. Of waarvoor hy ons nie sal toerus. Baie keer as mense gevra word om iets te doen, en nie, ek kan nie, ek denk nou die dag daaraan toe, die Israëlite nou uiteindelik by Kanaan kom, die beloofde land te staan voor die Jordaan rivier, en dan moet nou die rivier kom om ander kant te kom, maar die rivier het toen nou vir hulle oopgegaan, maar hoe dit gebeur, hulle moes eerst die eerste tree gee. As hulle bly staan en dis kan die rivier, dat hulle, ek weet nie, hulle is seker daar dood gegaan. En net soos ons ook, baie keer plaas God ons in een situasie waar ons iets moet doen, waarvoor ons dat nie voel ons kan nie, maar as ons net beweeg, as ons net die tree gee, dan sien ons Godse voorsiening, dan sien ons hoe God vir ons die pad maak. Nou kom ons by die vraag, hoe weet ek dan nou wat my gawes is? Nou, baie van julle wat nou al bietjie meer senior is, het dit nou dalk al lank al ontdek, maar my verstaan daarvan is dat ons gawes lê in die rigting van dinge wat ons doen om te geniet. Ek het 'n oom gehad wat wonderlike houtwerk gedoen het. En hy het so geniet, dit was sy stokperk, hy het daarvoor geleef. Nou kan jy nou indink, as hy nou houtwerk gehad het, sou hy al die masjinerie gekoop het en die hout en die tyd spandeer het om houtwerk te doen, maar eintlik haat hy dit. En ek glo dat ons 'n God van liefde dien wat ons nie gaan dwing om goed te doen wat ons regtig nie geniet of vooraanleg het. Want dit sou dit vir ons moeilik maak. Mense dink baie keer as jy die Here wil dien, dan moet jy nou noodwendig 'n sendeling word onder die armstes van die armes in Indië, soos Moeder Teresa, ergens wat jou hele lewe gaan omverwerp. Nou, dit mag wees, dat God vir sekere mense in so'n situasie plaas. Maar normaalweg, wil God vir jou en vir my gebruik, met dit wat ons goed kan doen en geniet om te doen, want dan doen ons dit graag. Ek dink aan die mense wat brei hier in die gemeente. Nou, ek kan nie brei nie, en ek
beplan ook nie om te leer brei nie. So ek dink nie my gawe lê in daai rigting nie, maar daar's mense wat met so iets wat die mense sê maar brei, hoe dien jy die Here daarmee, maar die serpe en die misse wat uit daai aksie kom, maak so 'n groot bydra uit by die uitreiking. So ek wil vir julle nooi om te gaan fokus, kyk in die boekie en gaan dink 'n bietjie oor jou gawes. En met dit by sê, miskien kan God 'n mens wel vra om iets te doen waarvoor jy nou regtig nie toegerus voel of lus is nie. Maar ek het 'n baie oulike aanhaling in Engels gesien ergens wat sê where God guides, He provides. So ons kan maar altyd op vertroue uitbeweeg. Miskien kom jy in 'n situasie met mense met wie normaalweg kontak het wat buite die kerk staan. En die bedoeling is nie dat jy dag vir dag gaan probeer preek vir hulle nie, maar in die verhoudings wat 'n mens opbou, kom daar dalk 'n situasie waar jy op 'n dag die geleentheid kry om met hulle te praat oor Christus. En nou staan jy in jou vrou. Ja. My mond, ek weet nie, ek slaan toe. Nee. Where God guides, He provides. Dit moet ons glo, dit moet ons aanvaar. Daai eerste tree gee, dat die rivier voor ons oopgaan. Nou, jy mag ook dink dat wat jou talente is, so gering is, dat dit nie regtig saak maak. Dis nie waar. Onthou, jy is 'n deel van die legkaart. As jy nie daar is, is die prentjie onvolledig. Nou, jy mag op 'n plek in jou lewe wees waar jy dalk nie meer veel kan doen. Of miskien 'n plek in jou lewe waar jy beperk is in wat jy kan doen. Maar dit beteken nie dat jy niks moet doen. Doen wat jy kan. Blom waar jy geplant is. Ek dink, en ek hoop ek onthou die storie reg, daar was 'n vrou wat vir jare gebid het vir Billy Graham. Dat hy tot bekering moet kom. En vooral ons ouer mense sal weet van Billy Graham, die ontsaglike impak wat hy gehad het as gevolg van iemand wat in die agtergrond gebid het. Daai vrou kon dalk gedink het, maar wat ek doen het nie veel betekenis, maar sy kon miskien nooit die impak van haar gebede bepaal nie. Ek weet nie of sy dit ooit beleef het. Maar die punt is, doen wat jy kan, waar jy is, met wat jy het. Want jy is belangrik as deel van God se beeld na hierdie wêreld. En dat ons altyd onthou, selfs as ons iets moet doen, wat 'n prys vra, wat opoffering vra, onthou wat Jesus vir ons geoffer het, om vir ons te verlos, om vir ons deel te maak van sy liggaam, om vir ons deel te maak van sy plan met hierdie wêreld. Ek wil afsluit met 'n baie mooie aanhaling wat ek ergens tegekom het, dat iemand sê, God's gift to us is more talents and abilities than we can use in a lifetime. Our gift to God is to use as much of these talents and abilities as we can in our lifetime. Ons moet nie terughou nie. Die Here het sy alles vir ons gegee. Hoe kan ons iets van hom weerhou?
soek vir jou en my, waar ons is, met wat ons kan doen, want ons is belangrijk in sy koninkryk. Ons word stil en dan antwoord ons, elkeen individueel vir die Here, op dit wat hy voor ons gebring. Here, het is verstommend dat u mense soos ons deel van u plan met die wereld maak en wil maak. Dat u vir ons talente gegee het, gawes. Here, wat ons miskien nog nie ten volle benut. Help vir ons, deur die Gees, inspireer ons, motiveer ons. Heere, om dit te doen, wat U wil hê ons moet doen, waar ons is, met wat ons het, tot eer van U naam. Amen. Kom ons sluit af, en ons sing die lied, Heere, U salf ons met U Gees, dat ons maar net